Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Hier sal jy boer. Hier sal jy boer. Om volhoubaar te boer beteken om toekomsgerig te dink en om seker te maak dat ons nageslag 'n beter kans op sukses het. Volhoubaarheid is kernbelangrik en dis waarna ons in die volgende 8 episodes gaan kyk. Hallo, ek is Philip Venter. En ek is Koen Liebenberg. Welkom by Nisboere. In vandag se episode plaas ons die fokus op kelp, oftewel seewier. Het jy geweet, kelp absorbeer voedingsstowwe uit die oseaan wat in hul blare gevind kan word nadat dit geoes is. In die landboubedryf word hierdie natuurlike voedingsstowwe biostimulante genoem. Biostimulante word gebruik om grondbakterieë te stimuleer. Trouwens, studies bewys dat biostimulante ook gewasproduktiwiteit kan verbeter, veral wanneer dit aangewend word op gewasse wat onder stres is. In hierdie episode van Nisboere, ons kyk na verskillende fasette van die rykdom wat die koue Indiese Oseaan bied, vanaf die visbedryf tot seewier oftewel kelp. Dis 'n ongewone perspektief op boerdery wat ons nie aldag sien nie. Daarvoor besoek ons die pragtige Wellington, as ook die mystieke Weskus. Daar kuier ons in Saldanha Bay en Port Nolloth. Ons ontmoet onderskeidelik die mense van Sea Harvest en Agri-Technovation. Hier is Corday en Philip. Hallo julle, baie welkom en dankie dat julle ingeskakel het. Corney, vandag gaan ons Wellington en Weskus toe. Die Nisboere span het onlangs daar gekuier en hulle sê vir my dit was 'n ongelooflike ervaring wat hulle gehad het. Ja. En natuurlik so ons ken ons na daai Weskus, maar vir hulle gasvryheid. Maar as ek dit reg het, gaan jy ook mos 'n besoek daar af lê. Ja, hulle is verskriklik gasvry eerstens. Ek het nog nie so iets in my lewe beleef. As jy daar in die oggend in 'n straat stap van enig van die Weskus dorpies, dan gaan jy 'n hele paar keer ingenooi word vir 'n braai en 'n bier so vroeg in die oggend. So dit is hulle geaardheid en persoonlikheid. En ja, ek gaan dit besoek. Maar wat sou jou doel van jou besoek wees dan, Corney? Hoofsaaklik, dit pas in by Nisboere. Hierdie goed wat ons nou al hier vir mense gewys het, practice what you preach. Ons wil gewoon die gemeenskap weet ons is baie arm. Hulle het regtig nie eens geld vir skoene nie. Maar dis daai warm mense daar in. Mense, as jy hulle sien, wil jy hulle help. Hulle is so liefdevol en weerloos. Daar is hierdie visfabriek, die perlemoenfabriek, wat hulle weer wil van die gang kry. Dis ek moet sê, ek weet nie of ek gaan terugkom nie, want daar's kreef, daar's snoek, daar's baie vis, pragtige sonsondergange, alles net mooi. So dit gaan 'n lekker besoek wees, maar as dit werk en ons kan hierdie idees wat ons al hier gedeel het toepas en ons kan die gemeenskap op hulle voete help, is dit 'n rolmodel wat ons kan oor die res van Suid-Afrika ook uitrol. Nee, verseker kom nie. Nou ja, kom ons kop af met Nisboere se onlangse besoek aan Sea Harvest in Saldanha. Maintaining a sustainable fishing company, it actually really starts before you actually ever get on a vessel or on a fishing boat and actually go out to sea. It starts specifically in understanding the science of how much fish you can actually take out of the water. I think the biggest impact, the potential impact that we could also have beyond actually extracting the fish out of the water is actually the impact on the benthic. So you want to ensure that the sea floor is taken care of. We've done a lot of experiments and trying to understand, because at the end of the day, you can't really manage what you don't measure, so we've been working over the last few years as a part of our certification, but as a sector, is just to sort of understand how quickly, after we've fished, how quickly the benthic or the sea floor is able to rejuvenate or regenerate. What we've done, which was arguably the most important aspect in managing that part of our impact in the ocean, is ensuring that we only really fish in certain areas. What that does is that it means that effectively your footprint becomes a whole lot less. Obviously, we do have operations where we do make our products, and obviously the fish that is caught is then transported effectively back to land, and we then have to process it and effectively have the final box product. With that also comes a lot of responsibility from an environmental perspective. I think the 3 critical items that you really have to look for is to ensure that you're utilizing water sustainably. From, I guess you can look at it holistically in a climate change perspective, but energy usage. So whether it's energy from electricity and how much electricity we use within our operations to ensure that our refrigeration processes are
are quite energy efficient, and also to ensure that the machinery we use for other aspects in the production line are energy efficient. Then obviously the second part linked to climate change from an energy perspective beyond electricity would be really to ensure that our vessels minimize the impact on the environment through the carbon emissions, but then also all other aspects within the business. We always try, find and do practices to ensure that, number one, again, you can't measure, you can't manage what you don't measure, so to ensure that we measure it correctly, but then also put in a few practices in order to ensure, like fishing intelligence, knowing where you're going to go and fish instead of, I want to call it, sailing around aimlessly to try and find fish, to have a more targeted input into where exactly you're going to go in order to minimize the amount of time you're in the ocean and thereby minimize the amount of emissions that your vessels have. Having an MSC certification is pretty much everything when it comes to a sector or company that engages in wild capture fishing. I think primarily because it really gives consumers and customers a good way to be able to measure whether or not what they're picking up out of the freezer is actually sustainable. As 'n Suid-Afrikaner maak dit my werklik trots om te sien hoe divers ons voedselketting is. Stem jy saam, Philip? Wat het vir jou uit hierdie insigsel uitgestaan? Correct, dit maak my opgewonde want jy weet hierdie industrie het soveel swak naam gehad in die verlede. Jy weet so die plundery wat plaasgevind het in die kuslyne goed. So dit maak my opgewonde want as jy heeltyd luister, praat hy oor volhoubaarheid. Ja. En hulle wil volhoubare beginsels toepas en hulle wil nie die see skade aanrig nie want die lank en die kort is daar's net soveel daarvan. Precies. En ons het begin deur te sê ons wil hê daar moet iets wees van ons nageslag. Ja. So hulle moet die beginsels toepas sodat vir ons nageslag ook toegang is tot hierdie bronne. So nee, briljant. Wat vir my uitgestaan het, die manier hoe die gemeenskap betrek. Ja. In hierdie geval is daar nie baie ander planne nie. Jy die see en die see. Daar's nie ander aktiwiteite, die landbouaktiwiteite is baie beperk weens water tekortkominge. Ja. So hulle moet 'n lewe maak in die see en wat ek ook so kon gesien het, die manier hoe hulle almal in die gemeenskap betrek. Ja. So as dit goed gaan met die seehawe aktiwiteit, skep dit werk en dit skep weer ander geleenthede vir die gemeenskap aanverwant tot wat ons hier gesien het. Ja, jy sit maar reg want die span toe hulle nou teruggekom het gesê dat hulle skep werk vir 5000 mense. Ja, maar wat interessant is, soos jy dit reg noem, is hulle gaan local. So die mense van die omgewing word gebruik binne in hulle fabrieke en goedes, ja. Maar aanverwante besighede trek ook voordeel uit. So die skepe moet reggemaak word, daar word taksies gebruik om die mense in te bring. So hulle probeer dit ondersteun en dit groei. Ja. En dit is wonderlik want een van ons grootste probleme in ons land is werkloosheid. So hier is 'n pragtige manier hoe jy die omgewing en die mense van die omgewing betrek om werkloosheid aan te spreek. Nee, presies, en ek en jy is altyd op soek na geleenthede wat ons ook so net kan gaan uitrol en toepas op ander plekke. So ek glo wat ons hier gesien het, gaan baie relevant wees vir my besoekie daar in Port Nolle, want ek weet daar staan al reeds 'n fabriek, ongelukkig dink ek tans dormant, of hulle is besig om te probeer herleef, maar mense word baie keer geïnspireer deur bestaande goeie suksesstories. So net om te wys wat hier gedoen word en vir die kykers hopelik, daar's baie ander sulke plekkies langs ons kuslyne wat jy dieselfde kan toepas. Net so 'n side note van my kant, altyd as ons praat oor iets in 'n groente of vrug of in hierdie geval vis. Ja, die voedingsware, jy is ons groot op dit. Ja, Bellika is kom verhoor daar ons kantoor dat hy's 'n spesialis op al hierdie goed en wat hy vir my dadelik weer hier gesê het, hy sê omdat dit so koud is daar, die visse daar te meer olie seker om hulle te beskerm teen die koue. So hy sê dis baie goeie omega olies en omega olies natuurlik is baie goed vir jou breinfunksie. So weens buiten dat dit 'n lekker visbron is dit ook iets wat nie gaan môre, dis nie gekoppel aan mense se nikke en grill en gewoontes nie. Vis is belangrik vir ons almal, dit gaan so wees. Dit was so van die skeping af en dit gaan nog vir altyd so wees. So as ons hierdie net kan maak werk om te leef uit die seebronne, gaan ons hierdie plan en model kan uitrol. Wie weet tot waar? Ja, Corneille, om dalk mee af te sluit, dis belangrik dat 'n mens voedselsekuriteit het om werk te hê, maar uit dit uit kry mens 'n inkomste. En as jy 'n inkomste het, kan jy ten minste menswaardig wees. Jy kan skole bekostig, jy kan klere bekostig. So ek dink hierdie hele beeld wat ons hier geskep het, is seehawes doen 'n regtig goeie werk. Ja nee, komplimente vir hulle. Ja. En ek dink 'n mooi storie as ek nou sit tongetjies kan sê, is almal in dieselfde rigting saam swem. Daar is reeds sukses, maar nou wil ons dit gaan toepas in die res van die maar die kuslyn, die Weskuslyn. Nou ja, net voordat ons winkels toe gaan, onthou dat hierdie insetsels sowel as alle ander insetsels ook op die app beskikbaar is. Dit is heeltemal reg, Philip. So as julle dalk weer na enig van die programme of insetsels wil kyk of dit selfs met ander wil deel wat ek altyd graag vir julle vra om te doen en wil aanbeveel, is dit eintlik heel maklik. So moet jy maak. Nisboere is elke week op die kassie, net hier op Via. Maar as 'n weeklikse dosis van Nisboere gewoon nie genoeg is nie, of as jy miskien weer na 'n episode wil kyk en dit selfs met jou vriende en familie wil deel, kan jy. So maak mens.
SMS PLAAS na 32210 en ons stuur vir jou 'n ontvangserkenning SMS sonder verwyl. Klik op die skakel en ontsluit die info-wrap. Vul dan bloot die klein vormpie in, dis super eenvoudig, en stuur weg. Voortaan ontvang jy al ons episodes, plus insiggewende artikels en wenke. Net hierna, ons maak 'n draai in Port Nolloth om te kyk hoe kelp geoes word en ons besoek Agri Technovation in Wellington om te sien hoe hierdie innoverende maatskappy kelp verwerk vir landboukundige gebruik. Nisboere word met trots geborg deur Lauveld Agrochem. Nisboere word met trots geborg deur Lauveld Agrochem. Welkom terug. Nou vertrek ons na Port Nolloth aan die bopunt van die Weskus. Die van julle wat hulle was sal weet, dis 'n landskap soos geen ander nie. Die mense daar is baie vriendelik en in hierdie gemeenskap heers daar sommer 'n sterk ondernemingsgees. Nisboere span het gaan kuier om te hoor hoe word kelp geoes. Geniet hierdie insetsel. Vir kommersiële seewierboere begin dit alles met wag. Eers is daar die geduldige wag vir 'n storm. Die soort storm wat sterk winde en groot golwe meebring, sodat dit seewiere stelselmatig kan ruk en trek om hulle vry te laat, sodat hulle op die strand kan uitspoel. In die nadraai van so 'n storm wag hierdie boere dan verder, lank genoeg vir 'n hoëgety, sodat die seewier wat op die strand uitgespoel het, lank genoeg buite die bereik van die branders kan bly om droog te word. Natuurlik nou nie heeltemal droog nie, maar net droog genoeg om geoes te word. Die oes van seewier vind gewoonlik deur middel van enige van die 3 metodes plaas. Dit word of met die hand gesny, of met die hand versamel, of dit word meganies geoes. Die handsny en versamelmetode vind dikwels ook vanuit 'n boot plaas. Die seewier word vanuit die boot gehark en gebaal, sodat dit makliker na die kus gesleep kan word. Corneille, ek is groen van julle show. Ek wens ek kon daar gewees het, want dit is 'n pragt wêreld om in te kon gewees het. Ek het regtig uitgemis hoor. Okay, maar die volgende insetsel praat ons oor die wetenskap van kelp en spesifiek fokus ons hier op die gebruike binne in plantverbouing. Ja, nee, ek weet jy's 'n spesialis op dit want dit is so daar's baie meer gebruike vir iets wat eintlik so onbelangrik lyk in die see, teken net uitspoel en oorhoop en ek sal ook graag by jou bietjie wil leer daaroor nou. Ons het by Agri Technovation in Wellington gaan inloer om te sien hoe werk dit. Kelp is a biostimulant or a plant biostimulant, which means that at low concentrations, when you apply kelp, it stimulates the plant's natural processes, so its metabolism as well as its physiological processes, to increase its growth, but to also mitigate the effects of biotic and abiotic stress factors. So kelp is a really interesting organism because where it grows determines a lot of the activity in your final extract. So we specifically work on 3 different species of kelp, of the thousands of kelp that's out there. And we specifically focus on Eclonia maxima, which is here from South Africa. And then we also focus on Davilia potatorum from Australia, or Australian bull kelp. And then we also focus on Ascophyllum nodosum from Ireland. So this mix of kelp from the various geographical areas actually ensure that we have a very wide range of bioactivity in our final extracts. Kelp is interesting because it's basically a bunch of cells that pretend to be a larger organism, but there's no differentiation that takes place. So even though it looks like a plant, it's not actually a plant at all. And because of that, like I said, where the kelp grows determines its bioactivity. So when you mix these 3 together, you get a much higher bioactivity in terms of stimulating growth, in terms of mitigating the effects of stresses, specifically environmental stresses. So for instance, the ascophyllum can help to reduce the effects of temperature stress due to the fact that it's in a cold environment. So each of these species brings something special to the table. What also makes our kelp extracts unique is the fact that we extract from 2 different sources. So we have an alkaline extraction as well as an organic extraction. And these basically run in parallel with each other. And we use them to produce some of our kelp extracts that we have here. So for instance, Flamma, which everyone knows really well, is our extract from 3 species of kelp. Then we also have Kelp Pura, which is our Eclonia maxima only extract that is organically certified. And then we also have Grow Liquid and then Release and Release LPH, which is a mix between humic acid, fulvic acid, and kelp. So these products are basically designed for specific applications. So either a folio or a swell application.
and you can apply it however you want. Kelp is very versatile in that sense. So any type of application for transplanting, for seed treatments, anything like that, those are all the type of things that you can use kelp for. So it fits really seamlessly into whatever you're already doing on your farm without adding a lot of cost to that. Corneille, na hierdie insetsel besef ons weer eens dat landbou is in die voorfront van innovasie en navorsing. Nee, het was so lekker om te sien. Philip, jy het nou vir ons in die kantoor gewys, soeke baie indrukwekkende statistiek van ons plantvoedingsafdeling en onder andere kelp. Ja. Waar sien die rol vir dit dan ook by ons? Corneille, eerstens, jy is 100% reg. Kelp is 'n bron op sy eie. Al die verskillende formate wat ons in kry, is ons topverkoper van alles blaarvoedingsprodukte, né? Ja. Wat vir my so lekker is van die produk, hy is so veeldoelig. Ja. So hy het verskillende aanwendingsmetodes. As byvoorbeeld jy kan dit in die voordoen, jy kan dit as 'n drench gebruik, jy kan dit as 'n blaarvoeding verkoop en dit word in kombinasies ook met ander produkte gedoen. Ons vergeet baie kere dat ons praat nou vandag oor die landbou gedeelte. Maar as ouens nou die kans het en hulle gaan kyk 'n bietjie op die internet, sal jy sien dat dit word as kosmeties gebruik, dit word in die voedselbedryf gebruik, in die veevoerbedryf, in die farmaseutiese bedryf. So dit het 'n wye aanwending. En ek kon denkbaar die plant lyk so onbelangrik sê daar in die see gooi so in die oorvloed en jy kan so baie goeie goed met hom doen. Ja. Corneille, wat ook belangrik is van seewiere onder andere is dat dit word as 'n biostimulant geregistreer binne ons wetgewing vandag in landbou. En die lekker van die produk is ons gebruik dit baie om stres te bestuur. Ja, so daar's soveel stresstoestande wat daar kan wees. Jy kan 'n bietjie onkruiddoderskade. Dit was dalk 'n bietjie te koud te nat, die plant is onder stremming. Plante word uitgeplant. Dit is sekere fenologiese stadiums wat jy aktiewe groei wil stimuleer. Weet so die produk wend hom daartoe om eintlik 'n groot bydrae vir landbou te maak om effektiewe en volhoubare produksie te gee. Net 'n laaste vinnige vraag aan jou. Ek weet ons het nou onlangs begin met die hele effekte reeks nou vir die die tipiese kyker wat nou in die stad bly. Hulle het ook ergens 'n produkkie vir wat jy sommer daar net by kan gebruik. Jy is 100% reg, Corneille. Die kleiner verpakkings is belangrik. So die effekte gee vir ons die geleentheid om enigiets van 'n liter of en kleiner te gee. So hulle het vir ons daar en hulle gebruik die lokale seewier, die Eclonia maximum. So dit het 'n regtig 'n wye aanwending wat jy hom voor kan gebruik en op sy etiket. Hy's so veeldoelig. Jy kan hom as 'n drench gebruik, jy kan hom oor die plant strooi, jy kan hom as 'n blaarbespuiting gebruik, ja, verseker. Dis baie dankie Philip, dit was regtig interessant. Nou ja, dis tyd vir 'n handelspreek. Ons is net hierna terug. Net hierna. Ons gesels met Dr. Marie Smith van die CSIR oor marinebiologie en volhoubaarheid. Nisboere word met trots geborg deur Lauveld Agrochem. Nisboere word met trots geborg deur Lauveld Agrochem. Welkom terug. Ons gesels nou met Dr. Marie Smith van die CSIR, oftewel die WNNR soos ons dit in die ou dae gehad het. Sy is 'n kenner op die terrein van marine toepassing en akwakultuur. Hallo Dr. Marie. Hi julle. Marie, ag ja, welkom van my kant ook. Maar so ja, ek dink is beter as jy jouself voorstel. Vertel ons 'n bietjie van wat jy doen en die navorsing waarmee jy alles besig is. Reg so ek is 'n senior navorser by die CSIR. En deel van 'n navorsingsgroep wat aardbewaarneming doen, meer spesifiek van kusstelsels. So ons data word verskaf deur afstandwaarneme instrumente, gewoonlik satelliete. En deur navorsing ontwikkel ons dan hierdie data tot in toepassings en produkte wat relevant is vir marine nywerhede, watergehalte, marine bewaring en hulpbronsbestuur. Marie het nou 'n mooi woord daar gebruik, daai afstandswaarneming. Waarvoor is dit belangrik en waarvoor word dit gebruik? Aardwaarneminge is 'n tegniek wat wêreldwyd gebruik kan word. Die voordeel van die tegniek is dat die navorsing hoef fisies in die area te wees om 'n meting te doen nie. So puntgebaseerde watermonsters en sensorsondes en opnamings is baie belangrik, maar dit is nie noodwendig prakties met die groot areas wat gedek moet word nie. So in plaas van fisiese monsters neem, maak ons dan gebruik van satelliete wat sensors het, soos gespesialiseerde kameras, wat die lig meet wat uit die see of ander waterliggame uitkom. Afstandwaarneming maak dit dan baie makliker om betroubare en herhaalbare metings op 'n groter area te kan neem. Maar wat maak mens met daai metings? Wat is die doel van daai metings? So ons bied akwakultuur en vissery besluitondersteuning deur die boere en die vissers van die relevante inligting te voorsien wat hulle met hulle daaglikse beplanning kan help. Dit mag dalk wees vir 'n visser of die omgewingstoestande veilig genoeg is om uit te gaan om vis te vang. So ons sit dan baie moeite in om mede-ontwikkeling te doen van die satellietprodukte
en die inligtingspaneelborde om die data te vertoon, om seker te maak dat dit relevant is vir wat die boere en die vissers benodig. Ons fokus spesifiek op inligting wat verband hou met waterkwaliteit, soos die seewatertemperatuur en of daar 'n rooi gety in die water naby die plase is. Basies enigiets wat die lewensomstandighede van die organismes in die negatief kan beïnvloed. So ons sê nie spesifiek vir die boere wat om te doen nie, ons los dit vir hulle om te besluit wat hulle doen met die inligting wat verskaf word. So in die geval van die vissers sê ons gewoonlik waar die temperatuurgradiënte in die water is, dis gewoonlik waar die vis voorkom. En hulle het ook spesifieke temperature waar hulle wil gaan visvang. So as ons vir hulle 'n kaart wys van die seetemperatuur, kan hulle sien of die regte temperature en die temperatuurgradiënte naby genoeg is aan die hawe waar hulle uitgaan. So hulle kyk dan ook of die kondisies goed genoeg is, of dit veilig is eerstens, en tweedens of dit die geld werd is om actually uit te gaan. Want as dit dan nie die geld werd is nie, dan spaar hulle eerder hulle geld en gaan op 'n beter dag uit. Nee, ek het altyd gedog visvang is maar baie met geluk te doen. So dis eintlik as 'n redelike navorsing en wetenskap ook in die agtergrond. Ons probeer daarom vir hulle 'n bietjie help. Jy help om geluk te bepaal, ja. Om hulle dat hulle die regte besluite kan neem. Ja. Daai data wat jy nou van gesê het, wat dit gemakliker maak vir 'n visserman te besluit, vandag kan ek uitgaan, die goed gaan lekker buite, of ek gaan my tyd mors, is dit toeganklik vir enige persoon, enige visserman van die publiek, of moet hulle deur 'n spesifieke assosiasie of kanale werk om inligting of toegang tot daai inligting te kry? Al die produkte wat ons ontwikkel en die toepassings wat ons ontwikkel, word verskaf vir die Departement van Bosbou, Vissery en Omgewing onder die Nasionale Ousensprogram. En dit is alles vrye toepassings en produkte. So daar is 'n webtuiste waar jy die kaarte kan sien van chlorophyll, seetemperatuur. So ja, dis alles vrye produkte en toepassings wat ons maak. Dis ja nee, van my kant baie dankie. Dit was regtig insiggewend en ja, die see is die lewe. Daar is soveel goeie goed wat uitkom. So kom ons hoop die goeie werk wat julle gaan doen gaan net van krag tot krag gaan. Ja, ek kan ook maar net van my kant af sê jy is regtig baie kundig en jy het baie waardevolle inligting met ons gedeel. So baie dankie Marie. Dankie julle. Nou ja, dit bring ons aan die einde van nog 'n program. Tot volgende week. Mooi bly en pas julle self op. Baie dankie dat julle saam met ons gekuier het. Sien julle weer volgende week. Hier sal jy boer. Dit is jou land, dit is die plank. Wat jou hart op maak, hou net aan glo. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit.